Broers en susters, baie welkom aan elkeen van julle hier, veral julle wat gaste is, besoekers, wat hier gekom het om 'n jong persoon wat belydenis van geloof aflê te ondersteun. Ons is vanoggend bevoorreg om 3 jong mense hier te hê wat belydenis van geloof gaan aflê. Hulle is Teresa Conradi, Daniel van Niekerk en Ivan Loots. Nou, belydenis van geloof is 'n baie belangrike stap in enige gelowige se lewe. Om in die teenwoordigheid van God en voor baie mense te erken en te bely, ek het Jesus Christus as my persoonlike verlosser en saligmaker aangeneem en dit is my hartsbegeerte om nou verder in my lewe God voluit te dien. Belydenis van geloof beteken verder dat ons vir julle wat vanoggend belydenis gaan aflê, nie meer as kinders sien nie meer as kinders of jong mense wil behandel nie. Ons wil julle as volwasse gelowiges sien en julle voortaan soos volwasse gelowiges behandel. Maar dit beteken ook dat julle nie langer soos kinders kan optree nie. Ons sal graag wil sien dat elkeen van julle 'n sukses van jou lewe gaan maak. En dis belangrik om te besef dat belydenis van geloof is nie die eindpunt. Jy het nou by die wenpaal gekom en nou hoef jy niks verder in jou geestelike lewe te doen nie. Dis maar die beginpunt of 'n punt iewers op die roete tot die einde van jou lewe. Deur my ganse lewe moet ek bly groei in my geloof. Moet ek bly die Bybel lees, moet ek bly ander Christene ondersteun en saam met hulle bid en saam kerk toe kom. Moet ek lewe vir God. Moet ek die liefde van God teenoor die wêreld wys. Moet ek die boodskap van Jesus uitdra. So vandag is dit die beginpunt van 'n nuwe lewe saam met die Here. Die beginpunt van jou lewe as volwasse gelowige. Maar voordat ons nou riglyne uit die woord van die Here gaan soek, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ons aanbid U. Wat 'n heerlike en 'n wonderlike voorreg om vanoggend in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en heiland en middelaar hier by mekaar te kan wees. Met die wete ons is gered, ons is gewas met die bloed van Jesus. Ons is deurgekoop, ons is kosbaar vir U. U het ons elkeen innig lief. En U het 'n wonderlike plan en doel met ons lewe. U wil deur hierdie lewe met ons gaan. En in elke situasie wil U met ons wees en wil U ons styf vashou. Maar Here, leer vir ons om na U op te kyk, op U te vertrou, om naby aan U te bly en in gehoorsaamheid en afhanklikheid te lewe, soos wat U dit van ons vra. Ons bid, Here, dat as ons nou uit die woord lees en as ons daaroor nadink, dat U deur U Heilige Gees vir ons sal aanraak, dat U vir ons sal seën en lei en dat U ook daardeur verheerlik sal word. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Ons gaan 'n paar gedeeltes lees, so 1 of 2 verse uit Psalm 119. Nou, geen een van ons het die waarborg dat daar nie dalk iewers langs die lewenspad probleme op ons pad gaan kom nie. Dat ons nie dalk iewers op 'n verkeerde pad of 'n afdraaipad gaan beland nie. God het vir ons 'n GPS gegee, 'n roetekaart, wat ons op die regte pad kan hou en hierdie roetekaart vind ons in sy Bybel, die woord, wat vol riglyne is vir hoe dat God wil hê ons deur ons lewe moet lewe. Nou Psalm 119 het die skrywer gevra, hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou? En dan gee hy die antwoord. Deur om te hou
aan u woord. Lewe soos wat God in sy woord vir ons sê. En dan so 'n bietjie later, dan sê hy in vers 105, u woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. U weet as 'n mens in die donkerte gaan loop, dan is dit baie maklik om jou voet iewers te stamp of om iets te val, want jy kan nie mooi sien waar jy gaan nie. So God se woord wil vir ons die roete uitlig, hoe dat ons moet lewe. Maar nie almal lewe so nie. Nou sê hulle spyt kom baie dikwels te laat. As 'n mens terugdink aan jou lewe, en die dinge wat jy in die verlede gedoen het, kan dit wees dat daar dinge met jou gebeur het, of wat jy gedoen het, of toegelaat het om te gebeur, wat nie goed is nie. En dan kan jy wens, maar ek het dit anders gedoen, of ek het dit dalk glad nie gedoen nie. In 'n oogwink kan iemand iets verkeerd doen, en jy beland vir baie jare in die tronk. Daar was die afgelope week 'n geval in Amerika gewees van 'n jong meisietjie, wat sy het met haar kar gery, en 'n ander kar het by haar verbygery, en daar het 'n seentjie agter in die kar gesit, en hy het met 'n waterpistool na haar geskiet. Maar haar venster was toe, en daar het van die water op haar kar geval, maar die meisiekind verloor sommer meer totaal. Sy begin agter die kar aanjag, en sy het 'n skietding daar in die kar, en sy vat die pistool en sy skiet op die kar, en die kind is dood. Sy is vir 20+ jaar tronk toe gestuur. In 'n onbesonde oomblik doen 'n mens iets in jou hele lewe, is omvergegooi. En jy wou dit nie so gehad nie, jy het dit nie so beplan nie. En partykeer wens 'n mens dat jy van voor af kan begin, maar dis nie altyd moontlik nie. So die vrou vra vir man, why are you building a time machine? Hy sê, "For you'll see." En dan gaan hy terug in die verlede, en sy vra vir hom, "Will you be my boyfriend?" En hy sê, "Nee." Nou ja, baie mense wens dat iewers het jy 'n ander besluit geneem of anders te opgetree. Maar dit is nie altyd moontlik om terug te gaan en foute te herstel wat plaasgevind het nie. Maar die goeie nuus is, Jesus gee vir ons 'n nuwe begin, 'n nuwe lewe. Al was 'n mens hoe vuil, hoe lelik, hoe sleg, al het jy wat se sonde gedoen, kan hy jou vergewe en kan jy met 'n skoon gewete aangaan. Maar ja, ek moet ook vir die mense wat ek te nagekom het en seer gemaak het, dan om verskoning vra, om te sê ek is jammer, ek besef ek het verkeerd gedoen. Ons moet die Bybel gebruik as 'n riglyn in ons lewe. Die Bybel is vol advies van wat ons kan doen en moet doen, en dit sal jou wys wat God se plan en doel vir jou lewe is. Dan 1 Korintiërs 12 lees ons Paulus sê, julle is die liggaam van Christus, en afsonderlik is elkeen 'n deel daarvan. Met ander woorde, God het met elkeen van ons 'n spesifieke doel en plan vir jou lewe. Hy gee ook aan jou 'n spesifieke rol en plek in die kerk. Iets wat jy kan doen, wat ander nie noodwendig kan doen nie. En nou sê Paulus, in die kerk is daar mense aan wie God 'n bepaalde taak gegee het. Ten eerste is daar apostels, ten tweede profete, ten derde leraars. Nou God gee die gawes soos wat hy wil, soos wat nodig is, en nie elke mens gaan al die gawes ontvang nie. Dit moet ons besef. Maar dan gaan Paulus verder. Hierdie eerste 3 groepe is mense wat God se woord uitlê, mense leer van God en hulle toerus en opbou. Dan kry ons verder is daar die wat wonderdade kan doen, gebedsverhoring. Dan is die wat genadegawes ontvang het om mense gesond te maak, om hulp te verleen, om leiding te gee, of om ongewone tale of klanke te maak, te gebruik. Is almal miskien apostels? Is almal profete? Is almal leraars? En eintlik is die vraag wat hy vra is een wat jy die antwoord gaan gee. Nee, nie almal is apostels of profete of leraars nie. Kan almal miskien wonders doen? Het almal die genadegawes om mense gesond te maak? Of gebruik almal miskien ongewone tale of klanke en kan almal dit uitlê? En weer eens sou die antwoord wees nee. En dan sê Paulus, maar kom lê julle toe
op die beste genadegawes. En hy sê, nou wys ek vir julle wat die beste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie, en ken ek al die geheimenisse, en besit ek al die kennis, en het ek al die geloof om berge te versit. Maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek alles wat ek het aan ander uit, al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Nou kom Paulus by 'n lysie eienskappe van liefde. Die liefde is geduldig. Liefde is vriendelik. Dis nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbluim nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Liefde vergaan nooit nie, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou en die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik en ons profeteer maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is ek klaar met die dinge van die kind. Nou as ons nou by belydenis aflegging kom, dan wil ons ook sê ons is klaar met die dinge van 'n kind. Maar ons moet steeds bly glo en vertrou soos 'n kind. Maar ons moenie meer soos 'n kind andersins optree nie. Wat bedoel Paulus hiermee? Kom ons kyk na die konteks van die gedeelte. As 'n mens kyk na die konteks van 1 Korintiërs 12 en 13, dan kan 'n mens sien dat daar in Korinthe onder die Christene 'n stryery gekom het oor wie van hulle die beste en wonderlikste gawe het. En elkeen het gesê, ek dink ek is beter as daai een, en daai een het weer gesê, nee, ek is beter as daai een. Party het sekere gawes begin ophemel om aandag op hulle self te vestig. Kyk hoe oulik en hoe goed en hoe fantasties is ek. En mense, dis nie waaroor dit in die kerk gaan nie. Dat 'n onmin en 'n stryery plaasgevind in die gemeente. Ons is nie hier om aandag op onsself te vestig nie, maar te alle tye op Jesus Christus. Ons is hier om God te verheerlik, en in wat ons doen moet ons altyd vra, gaan dit om my eie eer, my eie belang, of is ek besig om die Here te eer en te verheerlik en mense nader aan hom te trek? Nou vind 'n mens dat in die gemeente van Galate, was daar 'n soortgelyke probleem gewees, dat die Christene 'n bietjie begin wrywing vind het tussen mekaar. En Paulus sê vir hulle, Galasiërs hoofstuk 3, julle broers, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle buite verskeer mekaar, pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Paulus som op die 10 gebooie, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou as ek dit lees, dan dink ek dadelik, maar maak hy nie 'n fout hier nie? Is hy nie besig om God uit te laat nie? Want as 'n mens kyk hoe dat Jesus die 10 gebooie opsom, dan begin Jesus om te sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dis die grootste en die eerste gebod.
En die tweede wat hiermee gelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. So ons kan sien dat hier tussen Paulus en Jesus 'n bietjie van 'n verskil is. Is Paulus reg om God uit te laat? Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jesus sê, jy moet God eerste lief hê, bo alles, bo almal. Wat sou Paulus bedoel as hy op naaste liefde fokus? Wat is naaste liefde? Omgee vir almal rondom my. En dis nie net 'n mooi gedagte. Ag, mag die Here jou seën en mag dit met jou goed gaan, maar ek doen niks aan daardie persoon se nood en behoefte nie. Ek ignoreer hulle en hulle kry swaar. Ek kan nie met my naaste oor die weg kom en wat nog te sê van lief hê as ek nie met myself oor die weg kan kom nie en myself aanvaar vir wie en wat ek is nie. Party mense het baie swak mensverhoudings. En gewoonlik is dit omdat daardie persoon 'n probleem met homself of haarself het. Iewers in die verlede het iemand jou afgekraak en sleg gesê en jy's lelik en jy is wat ook al en nou voel jy die hele tyd ek is dit nie werd nie. En jy sukkel om na mense uit te reik, want jy kan nie jouself aanvaar as iemand wat vir God kosbaar is nie. So selfliefde is belangrik. Maar ek kan slegs myself aanvaar vir wie en wat ek is as my verhouding met God reg is. Met ander woorde, as 'n mens sê Paulus sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan sluit hy nie vir God uit nie. Want ek kan nie vir myself lief hê as ek nie vir God lief het nie. Om te weet God het my gewas met die bloed van Jesus. Hy het my vergewe, hy het my vrygespreek. Ek is kosbaar vir hom. Maak nie saak wat die res van die wêreld van my sê en dink nie. Ek meet my waarde aan wat God van my sê. Sy seun Jesus het aan die kruis vir my gesterf om my vry te maak. So jy is ontsettend kosbaar vir God. En as jy dit besef en weet, dan is dit maklik dat God se liefde deur jou kan vloei na die mense rondom jou. So ek kan my naaste slegs lief hê as my verhouding met God reg is. Maar ons verhouding met God is nie staties nie, dis dinamies. Julle wat nou belydenis van geloof aflê, het nie die wenpaal bereik nie. Ons is by die beginpunt van 'n wedloop wat aanhou tot die einde van ons lewe. En eendag mag ons by die wenpaal kom. God gee nie vir elke mens dieselfde tydperk om te lewe nie. En daarom kan ons nie gaan speel met ons godsdienst en ons verhouding met God nie, want jy weet nie op watter dag kom vat die Here jou weg nie. En as jy nie reg is nie, is jy ewigheid nie reg nie. Die tyd om reg te maak is nou. So ek moet seker maak, ek bly groei in my verhouding met die Here. Ek bly groei in my geloof, dit raak al hoe sterker. Ek spandeer meer en meer tyd met die Here. En soos wat ek dit doen, gaan ek sien, ek ervaar meer en meer seëninge in my lewe. Daar's meer en meer gebedsverhorings. En baie keer is dit oombliklik. Eintlik nog voordat jy besef jy het 'n probleem, het God dit al vir jou opgelos. God wil vir jou sorg, hy wil vir jou seën, hy wil vir jou voorsien. Maar ek moet in afhanklikheid van hom lewe en gehoorsaamheid. Ek moet hom eer in my lewe. Ek moet my plek verstaan in die kerk. Julle is die liggaam van Christus en afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. Dit beteken ons moet saamwerk om my medegelowiges op te bou en toe te rus, en daardeur die kerk op te bou, nog mense by te bring. Ons is nie in die kerk een belangriker as die ander een nie. Ons het wel verskillende take en verantwoordelikhede. Maar ons wil nie meer op die kansel daarbo staan omdat ons verhewe is oor julle nie. Ons staan nader in julle.
Ons is op dieselfde vlak. So ons het die vrymoedigheid om met mekaar te deel, om met mekaar te gesels, om ons blydskap en ons vreugde en ons probleme met mekaar te deel, en ons gaan oplossings soek daarvoor as daar oplossings nodig is, en ons bid saam oor die probleme van mense. Ons het elke Saterdagoggend hier in die kerksaal 'n klein biduur, waar enige van u welkom is om te kom inskakel. En dan bid ons vir die gemeente, en ons bid vir probleme, en ons bid vir ons lidmate. Ons kan nou nie elkeen by die naam aan die Here opdra nie, maar hy weet as ons sê ons bid vir die mense in ons gemeente, dan weet hy presies wie is elkeen. Maar as jy 'n spesifieke behoefte het, kan jy vir ons noem, en ons bid daaroor, en ons hou dit vertroulik. Ons is saam deel van die liggaam van Jesus, die kerk. Ons moet dit besef. En daar moet ons saamwerk om ons medegelowiges in die kerk op te bou. En ons is nie belangriker nie. Ons is op dieselfde vlak, onthou dit. Maar ons het verskillende take, funksies en verantwoordelikhede. Nou is die vraag, hoe kan ek die beste van my lewe maak? Deur dit te hou na God se woord. Paulus sê, wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor die begeertes van julle sondige natuur nie. So boonbehalwe dat ek die Bybel ken en toepas in my lewe, moet ek bid dat die Heilige Gees ook beheer oor my lewe oorneem en vir my lei en vir my God se wil bekend maak. En Paulus gee vir ons 'n belangrike beginsel. As ek dit doen, dan gaan ek die krag van God in my lewe begin ervaar. Kom ons gesels oor die gawes. Watter gawe is die beste? Lê julle toe op die beste genadegawe. Paulus sê, ek wys vir julle wat is die beste. Dit is liefde, om vir mekaar om te gee, om vir mekaar te help, om mekaar toe te rus, om mekaar op te bou en so vir God te verheerlik. Liefde is 'n motiveerder, 'n dryfveer. Dit motiveer my om voluit vir God te wil lewe, om God te dien en te verheerlik. Dis my nommer 1 prioriteit. Dis my dryfveer om die beste van my lewe te maak. Ek doen dit nie vir pa of ma of oupa of ouma of iemand anders te nie. Jy doen dit vir jouself, maar jy doen dit vir God. Dit is my dankie sê vir God, vir sy liefde en genade. Dis my dankie sê vir my verlossing, wat Jesus sy lewe aan die kruis gekos het. So my lewe moet 'n teken van dankbaarheid wees, wat vir my dryf om voluit vir die Here te lewe. Wat gebeur as liefde in jou lewe ontbreek? Paulus sê, jong, al het jy die wonderlikste gawe van tale, maar die liefde ontbreek, dan is jy niks anders as 'n groot lawaai nie. Dit is niks werd nie. Al het jy die gawe om die Bybel uit te lê, te profeteer, al het jy genoeg geloof om wonderwerke te laat plaasvind, sonder liefde is dit nutteloos. Jy gaan nie God verheerlik nie. Al gaan jy tot die uiterste om aandag te trek, en dit is nie deur liefde gemotiveer nie, baat dit jou niks. Paulus gee vir ons 'n klompie eienskappe van liefde. Liefde is geduldig. Dis nie oorhaastig nie. Dit kan 'n bietjie wag. Word nie te vinnig kwaad nie. Dis vriendelik. Word nie gou opgewerk nie. Ons kan glimlag met mekaar. Dis nie afgunstig nie. Ek gun 'n ander om te presteer en wonderlike dinge te doen. Ek is nie jaloers nie. Wil nie al die aandag op myself vestig nie. Ek is bly as elkeen van julle goed doen. En dit is hoe ons gesindheid moet wees. Liefde is nie grootpraterig nie. Is nie ingestel om alle aandag op jouself te vestig. Kyk wat 'n oulike en wonderlike mens ek is en wat se dinge ek alles kan doen nie. Nee. Is nie verwaand nie. Dink nie te veel van jouself en trap op die ander mense nie. Nie onwelvoeglik. Doen en dink nie verkeerde dinge nie.
wil nie jouself eerste stel nie. Jy voel nie maklik opgetens gespanne nie. Skryf die verkeerde af en vergewe. Spreek ander vry as hulle iets verkeerd gedoen het. En nou kan jy maar dink aan jouself. Hoe maklik word jy kwaad? Hoe moeilik vind jy dit partykeer om iemand vry te spreek en te vergewe? Hoe lank sit jy met 'n wrok hier binnekant en ek sal nie vergewe nie en jy's nors en nikkerig teenoor ander mense? Nee, dis nie hoe liefde is nie. Liefde is nie bly as iemand anders te nagekom word nie, want ons wil die beste vir hulle hê. Liefde is bly as die waarheid eerste gestel word. Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Liefde is die een gawe wat nooit tot niets sal gaan nie. Dis die een eienskap wat ons die ewigheid met ons kan saamneem. Nou ek wil vir ons jong mense sê, mag die liefde wat Jesus vir jou aan die kruis gewys het, vir jou motiveer om elke dag van jou lewe voluit vir die Here te lewe. Mag sy liefde jou dryf om hom met die mense rondom jou te deel. Mag jou hart so vol liefde van die Here wees, dat jy nie kan stil bly oor wie Jesus is en wat hy vir jou gedoen het en wat hy vir ander mense ook gedoen het nie. Dan sal jy sy seëninge en sy genade en sy teenwoordigheid elke dag van jou lewe ervaar. Hy is nie ver nie. Waar is hy? Jy het hom in jou lewe ingenooi. Onthou dit. Partykeer sê mense vir my, maar dominee, as ek bid, voel dit asof ek teen die dak vaspunt. God luister nie. Waar is God? Nie aan die kant die dak nie. Hy is hier binne my, want ek het hom in my lewe ingenooi. So onthou dit. God laat jou nooit in die steek nie. Hy wil jou lewe end uit met jou gaan en jou behoed en bewaar en seën. Amen.